Kan julle glo ons is al by dag 34 en ons gesels oor die kruis vorm jou ingesteldheid. Lees vandag saam met my Romeine 12 vers 2 wat sê: Moenie julle leefstyl aanpas by die gedragspatrone van hierdie wêreld nie, maar laat God julle omvorm deurdat hy julle denkpatrone vernuwe. Dan sal julle goed kan onderskei wat hy wil hê dat julle moet doen, naamlik wat werklik goed en aanvaarbaar en volmaak is. Soos ons nou al geleer het, is die kruis nie net 'n simbool wat ons dra nie. Dis ook nie net 'n storie wat ons lees nie, maar die kruis is 'n plek waar jou ingesteldheid gevorm word. En ons sien dit ook in Simon se lewe en in sy verhaal. Hy moes 'n ruwe stuk hout op sy rug dra. Maar terwyl hy langs Jesus gestap het, het iets in hom verander. Ja, die kruis het hom moeg gemaak. Maar wat het dit gedoen? Dit het werklik iets in hom verander, maar dit het iets vir hom kom verander. Maar die waarheid is, mense word gewoonlik nie sterker wanneer alles gemaklik is nie. Ons groei dikwels die meeste in die oomblikke wanneer ons saam met Jesus deur die moeilike tye gaan. Want wanneer jy naby die kruis begin leef met Jesus, verander jou innerlike menswees en God begin jou dan innerlik vorm. Hy werk stadig, hy werk sag, maar hy werk ook kragtig en dis my die mooiste van die verhaal. Hy werk aan die dele van jou hart en van jou wat mense nie kan sien nie. Hy leer jou nederigheid wanneer jy trots wil wees. Hy leer jou sagtheid wanneer jy hard wil wees. Maar hy leer jou ook om gehoorsaam te wees wanneer jy jou eie planne en jou eie dinge wil volg. Hy gee volharding wanneer jy wil opgee en hy leer jou liefde wanneer oordeel so maklik kan voel. Die kruis verander jou nie net oppervlakkig nie, maar dit verander jou diep en dit verander jou permanent. Dit maak jou meer soos Jesus, nie net in wat jy glo nie, maar in wie jy besig is om te word. Dink gou oor hierdie vraag vandag. Watter deel van jou karakter is die Heilige Gees besig om te transformeer op hierdie oomblik? Maar terwyl jy oor hierdie nadink, bid gou hierdie saam met my. Here, vorm my ingesteldheid na die beeld van Christus. Laat die kruis my leer en laat dit my ook verander. In die naam van Jesus. Amen.